So daar's baie dinge wat my geïnspireer het om musiek te begin maak. Maar veral, kyk, ek doen dit nog my hele lewe lank. Dis regtig erg, soos wat daar's mense wat ons altyd sê, ek doen dit al vir ewig. Ek kan met alle soos eerlikheid sê dat ek doen dit regtig al my hele lewe lank. Maar toe ek nou ouer geword het en so, is daar regtig 'n paar mense en kunstenaars wat rol begin speel het in die tipe musiek waarvan ek hou en die tipe musiek wat ek wil maak. En die grootste een is natuurlik Taylor Swift. Sy is vir my 'n baie baie groot inspirasie. Daar's baie mense wat seker nie saamstem met daai nie, maar smaak verskil, dis oukei. En ek love haar, die manier hoe sy 'n storie kan vertel en emosie kan uitdruk deur iets heeltemal te skryf wat jy sou nooit in jou lewe kon geraai dat dit is hoe iemand kan daai tipe storie vertel nie. Dit is vir my so incredible en dit is net regtig ware rou talent om so iets te kan doen. En vir my ook iemand wat gemaak het dat ek regtig lief geraak het vir Afrikaanse musiek is Elandré. Nog altyd mal oor hom. Ek dink net hy het die game gechange 100%. Soos Afrikaanse musiek is nog altyd amazing, maar hy het regtig vir my my oë oopgemaak om te kan besef dat Afrikaanse musiek hoef nie net een manier te klink nie of dit hoef nie net een manier geskryf te word nie. En nie dat dit alles nie amazing is nie, maar hy het net regtig vir my gewys dat daar is verskillende tipe boksies van Afrikaanse musiek en jy hoef ook nie net in een boksie spesifiek te wees nie. Jy kan allerlei verskillende goed in een genre of in een liedjie probeer doen. En hy is regtig die een wat gemaak het en nou nog maak het dat ek regtig glo dat ek ook self my eie stempel kan afdruk in die Afrikaanse musiekbedryf.